Here Jesus, ons is dankbaar dat ons vanmorgen voor u kan dansen. En voor u sê, Vader, wil u voor ons uw woorden diep in ons hart te plant vanmorgen. Dank je, Heere, dat als u die woord spreekt, genees u en gee u kracht en versterk u en red u. Nog altijd. Uw woord het alles in homself wat ons nodig het. Uw woord is brood wat ons lichaam, ons geest en ons ziel en ons wil voed. En ons vraag, Heere, dat die resultaat van uw woord vanmorgen het dans in ons voeten zal brengen. En dat ons met blijdschap terug zal dansen naar het huis van die Vader. En ons sê vir u, Heere, u alleen kan het in ons binnenste werk. Laat het zo wees. In Jezus' naam. Amen. Kom ons lees uit die bergpredikatie uit. Nou, je weet, ons allemaal sê, man, ek ken die bergpredikatie. Dus waar, ons allemaal ken die bergpredikatie. Ons hoor het al van kleins af. Maar die Heilige Geest is wonderlijk en gee ons elke keer, zoals die woord opmaak, een blik vanuit een ander hoek naar diezelfde waarheid. Ons gaan lezen Matthäus. Wat ik denk wat ik ga doen is, ik ga uit die King James Bijbel uitlezen van vers 24 tot 34. En dan gaan we terug gaan en dan ga ik eerst opmerkings maken. Zodat u net weer die hele trant van wat die Jezus hier so voor ons leer kan hoor. Hoofdstuk 6, vers 24 tot 34. No man can serve two masters. Hoor jy. No man, nie u nie, ook nie ek nie, kan twee meesters dien nie. For either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one, despise the other. He cannot serve God and mammon. Therefore, I say unto you, take no thought for your life, what you shall eat, or what you shall drink, nor yet for your body, what you shall put on. Is not the life more than meat, and the body than raiment? Behold the fowls of the air, for they sow not, neither do they reap, nor gather into barns, yet your heavenly Father feedeth them. Are you not much better than they? Which of you, by taking thought, can add one cubit unto his stature? Wie van u kan het een duim bij uw geestelijke statuur bijvoeg? Sommige net zo op je eie. Of een duim bij uw geest, bij uw natuurlijke groei bijvoeg? Niemand van ons kan het doen nie. Ons kan zien hoe dit gebeurt, maar ons kan het niet doen nie. And why take ye thought for raiment? Consider the lilies of the field, how they grow, they toil not, neither do they spin. And yet I say unto you, that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. Wherefore, if God so clothed the grass of the field, which today is and tomorrow is cast into the oven, shall he not much more clothe you, O ye of little faith? Therefore, take no thought, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal shall we be clothed? For after all these things do the Gentiles seek. For your heavenly Father knoweth that ye have need of all these things. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Take therefore no thought for the morrow, for the morrow shall take thought for the things of itself. Sufficient unto the day is the evil thereof. Nou, dit is baie interessant. Die King James begin, hy sê, take no thought. Moenie een gedachte gee aan al hier die behoeftes nie. Die ander, as we gaan kijken naar die andere vertalings, dan praat hulle van worry. So hy sê, moenie worry oor materiële behoeftes nie. Die Afrikaans gebruik die woord kwel. Ek gaan die woorde net hier neerskryf, want ons gaan daarna kyk. Worry, kwel. Ek weet wat ek ei, maar dis was nou deesde Afrikaans, is dit nie?
Ek is so raak ook nog verward al. Ek is eindelijk sarcastisch. Worry is ons een Engelse woord, of is dit nou Afrikaanse woord? Ek weet, hy kom het eindelijk oorspronkelijk. Kwel, bezorg, bezorg, om bezorgd te wees, en dan het ek die woord kwel daar so. En dan natuurlijk het ons nou in King James geleerd, thought. Oké, okay, dus al die woorden wat gebruikt wordt in die van die verschillende vertalings wat ek nou gekyk het. Right, nou as ons gaan kyk na die Grieks en die Hebreeus waaruit hierdie woord kom, dan kry ons 'n ander idee. Ons kry heeltemal 'n ander, het ek 'n ander insig gekry. Nou, die oorspronkelijke woord wat gebruik word, word so gespel, en gaan vir u spel, en gaan het aan die antieke Hebreeuse prentjietaal skryf. Bet, resh, en kaf. Ek gaan het nou nie vir u in die ander Hebreeuse taal skryf nie, maar kom ons skryf het net daarin. So, en dit beteken die woord knee of knie. So wat die Here Jesus hiermee werk, eindelijk is die ding baie op die spits gedryf. As ons gaan kyk na die Hebreeus. Hy sê, as jy jou knie buig voor materiële aardse behoeftes, alles buitenkant God, as jy jou knie buig voor het, dan dis waar die worry vandaan kom. Dis wanneer jy begin kwel en bezorgd raak en beswaard raak oor jou materiële bestaan en jou aardse materiële behoeftes. Dis my die ding, maak my die ding net so vast. So, as u bekommerd is, en as u gekwel is, en as u bezorgd raak, vandag, miskien is u vandag bezorgd, of kwel u jyself vandag, of moore, of oormoore, dit is die ding wat die hele tyd na ons toe kom, nee, moet u vir jyself sê, hoor jy so, voor wat buig ek my knie? Want as ek my knie buig, voor enige iets anders, beas die Heere God self, dan bring die, dan is die effek, kwelling, worry, bezorgdheid, en so kan ons aangaan woorde wat het beskryf. Kom ons kyk verder. As ons kyk na die woord soos wat ons geleer het, elke letter in die Hebreeuse woord is eintlik 'n verklaring op sy eie, en as jy die kombinatie van die letters se betekenisse by mekaar sit, het jy 'n betekenis van die woord. En u het van die skema wat ons vir u gegee daar, u kan het eintlik self doen, en dat ek soos ek vir u gesê het, daar is kommentare geskryf oor elke letter se betekenis. So dit is baie, baie simplisties die een of twee betekenisse wat ons vir u daar neergegee het in die skema. Maar kom ons kyk net. So eerstens sê, wat hier die, alright, eerstens sê, dis baie belangrik wat u huisves. Want as u in u gedagtes en in u hart gedagtes huisves, waar God nie eerste gestel word. Nee. Dan buig ons knie automaties voor ander meesters. Want onthou, ons het gesien waar ons op pad is met hierdie skrifgedeelte, ons het gesien het gaan oor meesters. Daar's twee meesters. Sal ons sê heersers. Ons praat hier van twee huishoudings. Jy sal sien hulle oorvleuel nie mekaar nie. Ek gaan hier 'n prentjie teken van 'n huis, om ons dit makliker te maak, om hierdie abstracte begrip vir ons konkreet te maak. En ons gaan eerstens sien, dat het gaan oor aardsgebondenheid, om aardsgebonden te wees, dat ek 'n ander kleur gebruik, dan kan jy het makliker sien, ek gaan nie skryf, aardsgebonden, of sal ek hier skryf materialisme,
En hier zal ik schrijven, godsgebonden. Om godsgebonden te leven en om aardsgebonden te leven. Ons leef of hier of daar. Daar, het ons nou al gezien, we gaan ons nou zien, dit hang af, ek gaan hier so een mannetje hier binnen teken, ek gaan op mijn knieën gaan, ek gaan hier binnen een mannetje teken op zijn knieën. En hier ga ik een mannetje teken op zijn knieën. Wat nou u is en ek is, nee. Hij sê aardsgebondenheid beteken en impliseer dat ik mijn knieën buig voor materiële behoeftes. Hij noem hulle net, ons gaan net dan nou kyk, hy noem hulle, onder andere, noem hy geld, hy noem kos, kleren en dan geestelijke groei. En natuurlijk natuurlijke groei ook, maar ons is nou allemaal hopelijk volgroeid. Meeste van ons dat die sit. As ons focus daarop het, dan buig ons ons knieën door dit. Die effect daarvan, het ons nou gezien, is bezorgd, worry, bezwaard, kwel. Dit is die een meester en dit is die ander meester. En als ik verder vir u kan help met die ontleding van als ons sien hier so, met andere woorden, wanneer weet ons, ons buig ons knie voor een materiële meester, is wanneer je je kop bezig hou, jy word die huisvesten van die gedagtes, hierdie praat van resh, nee, praat van jou redenatie, jou praat, jou denken binnen jou hart, hoe je in jou hart praat, want dat is eindelijk wat die Here sien op jou, en as hy sien, wie is die meester wat jy dien, jy en ek dien, as ons gedagtes, en ons gepraat, en ons redenatie, hier binnen in ons harte, nie rondom God draai, nie maar rondom die behoeftes, of die, dit wat ook al bezorgdheid bring, of waar jy bring, as het daar rondom draai, en ek verneder my nie, humble myself nie, onder sy machtige hand nie, dan buig my knieën, voor verkeerde meester. Nou om het verder te duidelijk te maken voor ons, kan ons net zo kijken. Als ons verder net naar hierdie woord gaan kijken en ons spel hierdie woord, want onthou, elke consonant in die Hebreeuws is een woord. Nou soos die woord bed, wat die woord is, spel, dan spel ons om so. Ons spel hem natuurlijk met een bed, met een bee en een tee. Bed. Dit is hoe die woord gespel word. Waarvan praat die kruis in die antieke taal? Ons praat van duisende jaren terug. Eeuwen terug voor die kruis op Golgotha. Was die kruis alreeds die sign, dit is die woord signature, die handtekening van God, die merk van God. Als God jou merk en my merk, sit hy sy kruis op my en jou. Dit is een letter in die ou alfabet. Dit praat van die merk van die familie. So is die merk van die familie, die kruisweg, op die tekenis van die huis, dan is hy jou meester. Daarom kan ik niet verstaan dat die kruisweg niet gepreek wordt zoals dat hy gepreek moet word in die kerke nie. Want dit is die enigste merk wat jou onderskei van ander families. Dit is die merk van die familie, van die Christus familie, die Yeshua familie, die Judaïbo familie, die familie van Jezus Christus. Het een familiemerk
As jy 'n ring sou dra, dan sou dit 'n kruis opgehaat het. As hy na jou voorkop kyk, moet hy die kruis sien. As hy in jou hart kyk, moet hy die handtekening van die familiemerk sien, die kruis. En die kruis word net aangebring, wanneer jy en ek, soos ons nou weet, die kruis het ek al vir jy verduidelik, die kruis word so gevorm. Jy lê jou wil neer, nee, jy lê jou wil neer, en jy laat sy wil regeer. Dis waar die kruis, waarvan die kruis praat. Jy lê jou wil neer, die dwarsbalk van die kruis, en jy laat sy wil regeer. En dis wat jy soek in elke omstandigheid. Dit beteken, dan buig ek my knie vir hom. En dan is die effect in my lewe nie besorgdheid en worry en beswaard en kwel. Ons kan nou hier aanskryf, nee, jy kan al die emoties hier skryf, depressie, woede. Dis als aanduidings op u paneel voor u, dat u besig is om te buig voor verkeerde meester. Right. Hier praat ons met ander woorde, en ek gaan die F gebruik vir die vader, in Engels the father. Hierdie is die vaderse huis, en hier is jou huis, jou eie huis. En jy het ons nou jou huis verlaat, jy woon ons nou in die vaderse huis, is dit nie? Dis wat jy gekies het. Dis die merk wat jy gekies het. Die kruisweg. En Psalm 23 vers 6, praat duidelijk daarvan. Kom ons lees net hier en daar, op een of twee verse, net om te bevestig dit wat ons vir jy sê. Psalm 23. En ek probeer die studie so elementair en eenvoudig as moontlik, wil ek het vir jy probeer gee. Ons kan het baie kompleks maak, as ons na die Hebreeuws spellinge goed gaan kyk, maar dan wil ons het in die praktijk kan uitvoer, so ons hou dit daarby. Psalm 23 vers 6, sê die King James, Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever, en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Daarom kan ek vir jy vanoggend vra, en ek wil vir jy vra, in wie se huis bly jy vanmore? En het hoef nie vir jy moeilik te wees om te sê, ek bly in die vaders huis nie, of ek bly in 'n vreemde huis, in 'n ander huis nie, want dis duidelik, dit wat in u hart aangaan, en dit wat by u spook, gaan vir jy sê in wie se huis jy bly. So die vaderse wil is, dat u en ek, in lengte van daar, van nou af tot in ewigheid, in die vaderse huis sal bly. En dit is waar ons vandag kyk, van hoe bly ek in die vaderse huis? Ek bly in die vaderse huis, wanneer ek my knie buig, voor die kruis van Jesus Christus. Dis al hoe jy in die vaderse huis bly. U en ek kan nie aardsgebonde lewe nie, want aardsgebondenheid, en ek kry hierdie woord in die ou kommentare van die 1933 vertaling. Aardsgebondenheid is een afskeiding van godsgebondenheid. Aardsgebondenheid beteken, jy woon nie in die vader se huis nie. Jy woon nie daar waar die vader wil, hy moet woon nie. Alright, miskien is jy op hierdie oomblik net 'n besoeker daar, dan sê die Here, kom terug. Kom terug na die vader se huis, die pad is die kant toe. Right. So, met ander woorde, voor wie buig u u knie vanoggend? En môre as ons terugkom by die werk, en vanmiddag as ons sien wat ons materiële behoeftes is. Nou, 6 vers 25, as ons nou weer terug, excuse, ek het nou nie klaar gemaakt nie, ek wil vir u gesê, ek sal vir u nog een versie of twee gee. As u ons daarby Psalm 23, kom ons gaan kyk na Psalm 27.
Ek het hom gelees. Psalm 27 vers 4. Okay. One thing have I desired of the Lord, that will I seek after. Hoor u wat is Dawid's vastbeslotenheid en sy doelwit? Hy sê een ding, een ding het ek verlang ek na, en een ding begeer ek. En hy sê, en dit sal ek na soek, ek sal daarna soek, ons gaan net ons sien, dat ons moet soek om in die huis van die Here te bly woon en te woon. Hy sê, and that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple. So die Here se wil vir u is om nou in die Vader se huis te bly. En u sien die begeerte wat hy in sy hart het om dit wel te doen. Want sonder 'n begeerte om daar te woon, sal u en ek nie daar woon nie. En dan finaal, kom ons lees nog een versie wat daaroor gaan, Psalm 103. Psalm 103 vers 13 sê, die woord sê daar, like as a father pitieth his children, so the Lord pitieth them that fear him. In Afrikaans sê, soos 'n vader hom ontferm oor die kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. So hierdie kant kry ons in die Vader se huis, ontferm die Vader hom oor ons. Ek gaan net hier skryf, ontferm. F vir Vader, ontferm hom oor my. Soos een vader. Die Heere God is onsigbaar. En die bestel waarin hy lewe is veel ander as wat ons onszelf kan indink. Hy probeer aardse methodes om vir ons die ewigheidswêreld waarin hy is te probeer verduidelik. En dis waarom hy 'n vaderfiguur en die vaderterme gebruik, sodat ons iets van sy sorgsaamheid verstaan. Nou wat doen 'n huis? 'N huis is daar om to give safety. Safety. Dit is wat die antieke, ek gee vir u wat die antieke woordeboek sê oor hierdie huis wat ek daarvan gepraat het. In die huis van die Vader, sê die antieke Hebreeus, the house is there, first of all, it's, the house has got the mark of the family. So as jy in die huis ingaan, sien jy wat is die merk van hierdie gesin, van hierdie familie. Ons sien die kruis op die deurpos. En verder sê, die huis is daar to give safety and rest. Rus. When? Wanneer? Hy sê so, at night. A place for spending the night. Voor dit is vir die nacht seisoen. Vooral. Dis toch wanneer waarin alle mense terugkeer aan die einde van die dag. Is na hulle huis toe. Hulle huis bied vir hulle veiligheid en rus. In ons nacht situasies, wanneer het donker is, wanneer jy mooi kan sien waarin ons gaan nie, keer na jou huis toe, keer terug na die Vader se huis toe. Alle hoe jy na die Vader se huis toe keer, is die jou knie te buig voor hom. Moenie jou knie buig oor die goed wat jou bekommerd maak, besorgd maak, beswaard maak, dat jou laat kwel en depressief maak en woede in jou laat opkom nie. Buig jou knie voor die Vader, sodat jy in sy huis kan kom in daai moeilike tyd. Right. Dan wil ek vir u verder gaan. Luuk vir u sê daarin, as ons terug gaan na Matteus 6 toe, kom ons gaan terug na Matteus 6 toe, na die bergpredikasie toe. Matteus 6, vers 25 en vers 26, sê, hy sê in vers 24, sê, jy kan net een meester dien.
So as u en ek achterkom, dan sien die een huis, dan sien die ander huis, dan sien die een huis, dan sien die ander huis. En al wie vir jou vind dat jy in die ander huis is, is wanneer jy hierdie emoties deurgaan, hierdie dinge beleef, dan weet jy, jy is nou in 'n vreemde huis, jy is nie in jou vaders huis nie. Die Here sê, kom ons kies vandag weer oor, en ons sê, ek kies om in die vaders huis te bly. Met ander woorde, ek kies dat hierdie goed my nie so affekteer, soos wat die Here dit daar spesifiek gedefinieer het en geïdentificeer het nie, want dan leef ek aardsgebonde en materialisties. Vers 25 en 26 sê hy dan, therefore I say unto you, dis nou die Here wat self praat, nee, take no thought. Nou, in Afrikaans is in die woord kwel of besorgd wees, for your life, for what? Your life. Right, ek gaan nou iets over sê. What you shall eat, or what you shall drink, nor yet for your body, what you shall put on, is not the life more than meat, and the body than raiment? Behold, the fowls of the air, for they sow not, neither do they reap, nor gather into barns, yet your heavenly Father feedeth them. Are ye not much more than they? Ons sien daar in vers 25 sê, take no thought for your life. En later praat hy van die lewe. So waaroor gaan die lewe? Kom ons kyk daarna. Wat is die woorde wat Jesus daar gebruik het? Die lewe. Jy weet, ons praat baie keer en praat ons van jong die lewe, dit en dat. Die lewe, so en so. En Jesus gebruik nou dieselfde term, dieselfde frase, hy sê, moenie bekommerd wees oor die lewe nie. Nou wat is die woord, as hy die woord die lewe gebruik, wat is die woorde wat hy gebruik het? Dan gaan ons besef, wat is die lewe, of waaroor gaan die lewe? Nou die woord lewe hier, in daai sin, wat jy daar sê hier in vers 25 en 26, die lewe is hierdie woord, die woord nefesh. Nefesh. N-E-P-H-E-S-H. Nefesh. Kan op verskillende maniere gespel word, maar dit is die woord nefesh. In die Hebreeus, in die antieke Hebreeus word hy so gespel. En dit gee vir ons insig oor waaroor gaan die lewe, waaroor ons hom moet vertrou en ons knie voorbuig voor. Die lewe word so gespel. Kom ek gebruik 'n ander kleur om dit vir ons meer sigbaar te maak. Die lewe is 'n noun, 'n pe en 'n shin. Dit spel nou nefesh, né? Nee. Een nun, een pe en een shin. So kom ons kyk waaroor, wat is die lewe wat die Here sê, waaroor ons nie moet bekommerd wees nie. Die nun praat van een vis, nee, onder andere. En as ons kyk na die gospel in the heavens, toe ons daai studie gedoen het, die evangelie wat in die hemel geskryf is, deur constellaties, hoe die Here dit gedoen het, dan sien ons duidelik dat 'n vis, weet ons, die medium waarin 'n vis lewe is water. En die woord, die letter mem in die Hebreeuse taal, is ook water. En dit praat van die woord. En Jesus praat ook van die woord as die lewende water. So die lewe gaan oor meer as die goed wat ons hierdie kant beskryf het. Dit gaan oor die water. Dit gaan oor jou lewe, my lewe, ons lewe gaan oor, in watter medium beweeg jy? Wat is die medium wat jy in jou gedagtes en in jou hart? Watter medium leef jy? Leef jy in die lewende woord, die lewende waters, want dis waarvoor die noen praat? Leef jy in die lewende waters, soos 'n vis afhanklik is van die water vir sy kos
en van sy suurstof en van sy beskerming en van sy beweging en van sy rus en van sy veiligheid. Dis wat water als betekent voor een vis onder andere. So die leven gaan daar oor. Of, jy sien hier die woord nie vis, of is die leven dan vir, jou of vir my? Of dat ik zo sê, wanneer ons worry en bezorgd en beswaard en gekwel is, dis wanneer die lewe, wanneer jy 'n ander medium kies. Vanmôre sê ek vir Kieslag 2, toe ek die lapa oopsluit, kom uit, nou die honde is altyd in die visdam. Kom uit, hier lê die groot, mooi, groot, rooi kooi vis op die gras. Staan Gabby by die vis. En die vis, sê van, oe, worry jy? Ja nee, worry kwaai. Hoekom worry jy? Nee, ek is beswaard. Waarom? Ek gaan dit nie maak nie, ek is in verkeerde medium. Nee, dit nie redder gepraat nie, dis wat ek in my hart, in my gedagtes gesien het. Jeke, en ek dog, ja, kan nie die vis nog leven, en ek gryp hom, en ek gooi hom terug in die visdam. Terwyl al die honde nou so vir hom kyk, op die gras, toe een van die honde hom in die water gevang. Toe sit ek hom, gooi hom terug in die water, en daar gaat hy weer. Sien nie? Hy daai kant probeer. En ek kon die worry op sy gezicht sien. Alright. As jy wil weet, wat een medium is jy bezig om te leven, kyk in die spiel. Dan gaan jy die dik frons op jy oor sien, jy gaan depressie voel, jy gaan onaangenaam nie lekker voel nie, soos een vis uit die water. Dus, jy is dan een vis uit die water. Nie soos een vis nie, jy is dan een vis uit die water uit. Jy voel blootgestel, jy voel broos, jy voel... Al het jy die lekkerste ontbijt gehad, of die lekkerste middagete gehad, jy voel net nie lekker nie, jy voel iets is nie lekker nie, jy kry nie lekker suurstof nie, jy soek bietjie suurstof. Dis omdat jy en ek bezig is om ons knie te buig, voor verkeerde meester. En as jy het lang genoeg doen, begin jy in die huis bly. En die Here sê, jy kan nie twee meesters dien nie, kies waar jy wil wees. As jy by my huis inloop, dan is die teken van hierdie huis en van hierdie gesin is die kruis. So, kies waar jy wil wees. Goed, die tweede een praat van jou mond, die lewe. So die lewe gaan oor in watter medium lewe jy. En het gaan vir jou duidelik wees, jy dit wat jy ervaar in watter medium jy kies. Die tweede punt is jou mond, die P, P-E-H, die mond. Ons spel nou net die woord lewe. Die P beteken jou mond. As jy nie weet wat een medium mee bezig om te leven, luister na jou mond. Wat jy praat, hoe jy praat. Ons praat, jy weet, ons praat nie altyd hard op nie, ons praat hier binnen ons harte. Ons praat hier binnen ons gedagtes. Praat ons die hele tyd met onsself. Het jy geweet, en ek het dit op universiteit geleer, dat een van die groot probleme van om te kan redeneer, is jy moet taal hê om te kan redeneer. Jy redeneer met taal. Of probeer taal uit u kop uithaal en probeer redeneer. Het is onmoontlik. So, jy redeneer die binnen in jou hart. Dit is wat die lewe uitmaak. Met ander woorde, die lewe is, hoe praat jy in jou hart en in jou kop en op jou lippe? Want as jy jou knie buig voor aardsgebondenheid, dan gaan jou lippe te praat. Jou lippe gaan jou weggee. Die gesprek in jou hart. Jy gaan beknop en beklemd raak en gespanne raak en angstig raak en hopeloos raak en sonder geloof wees en wat ook al. Goed, dis dan die pe, die lewe. Verder, met ander woorde is en, die lewe bestaan verder ook uit shin uit. Die shin, dit beteken, jy sal laat sien op die schema, is dit die woord tand of tooth, beteken om te eet, dit beteken om te mediteer. Waarop bepyns jy? Bepyns beteken hier binnen in jou hart. Wat draai jy rond die hele tyd in jou hart? Wat is die voortdurende gesprek
Waar steek je vast bij? Is dit, gaan dit wat je bij vaststeek, gaan dit oor geld? Dit wat je bij vaststeek, gaan het oor kos en kleren? Gaan het oor die bestel van je leven, oor je materiële bestaan? Is dit wat in je hart omgaat? Dan is dit jouw meester. Dan kan je niet zeggen, God die Vader is jouw meester. Nie. Want je blijft dan niet in zijn huis. Nie. En wat ik voor u verder kan zeggen, als ik verder voor u kan verduidelijken, om het voor u nog duidelijker te proberen maken. Hier die shin, als we om een Bijbelse Hebreeuwse taal schrijven, dan wordt die shin zo geschreven, dit is een zayin, met een jut en een vol. De daaiteken. Daaiteken is op die mezuza. Ken je die mezuza? Die Hebreeuwse huis, die Heer het die opdracht gegeven, uit elke huis met een boksie, een zwart boksie, met daaiteken op. Uitgegraveerd of geteken, boop die boksie, binnen die boksie, een sekere skrifgedeelte is. En die boksie was dan op die deurpost van jou deur, vastgespijker. En, alright, vastgespijker. Die idee daarvan was om die Joden te herinneren dat hierdie huis, of je ingaan en of je uitgaan, jy moet in die skrif wandel, jy moet in die woord wandel, jy moet in die geest wandel, jy moet onthou wie jou meester is. As jy inkom, moet jy onthou, in hierdie huis, dien ons die Here. Ek in my huis, dien die Here. As ek by hierdie huis om my inloop, die manier hoe ek myself gedra, die manier hoe ek optree, die manier hoe ek dink, in hierdie huis, is die skrif die getuienis. Nou of die boksie nou letterlijk daar is, en of hy nie daar is nie, hy is daar, as jy sê, jy kies die Vader, as jy kies die Vaders huis, is die skrif in die woord daar, om teen jou te roep, of jou te ondersteun, en jou te bekrachtig. Dis die mezuza. Die ander punt, die ander aspect, in die Hebreeuwse kultuur, kreeg ons hierdie selfde teken ook, op die teflon. Teflon is ook een boksie, waar een skrifgedeelte geskryf was, specifieke skrifgedeeltes. Ek gaan nie nou vir u sê waar het was nie. Specifieke skrifgedeeltes. Dit was voor hulle koppe, letterlijk op hulle koppe vastgebind, die boksie, het is op hulle voorkop. Want omdat die Here vir hulle gesê het, julle moet my woord bedink, omdat die Here gesê het, julle moet my woord doen, toe gaan doen hulle het letterlijk, toe bind hulle het letterlijk jou voor hulle koppe vast. Oké. Okay. En hulle maak het op hulle handen vast met rieme. Die boksie met die skrifgedeeltes in. Want die beginsel is, en ons moet by die beginsel uitkom, die beginsel is, soos wat jy werk in die dag, gebruik jy jou handen. As jy sê, gebruik nie jou handen in jou werk, jy sit met jou handen in jou sakke en probeer jou werk doen vandag, gaat nie recht kry nie. Jy haal jou handen uit jou sak uit. Wat se vorm van werk jy ook al het? Dat jou werke, jou handen, dat het jy die hele tyd die skrif, die woord, die beloftes van die Here, die voorwaardes van die Here, die aanmoediging van die Here in sy skrif, voor jou oë het, en voor my oë het, so dat ek het nie vergeet nie, en dat het op my voorkop, hier binnen my kop, binnen my brein, die skrif die hele tyd in gedagte het, dan praat ons van, jy woon in die Vaders huis. Dan is hy jou meester, my meester. Soos ons praat van die lewe, jong, die lewe dit en dat, en die lewe het maar baie sorge. O ja, nou die lewe het baie sorge, bly nou maar in die huis. Dit beteken, jou eie behoeftes in die aardsheid, en die materialisme is jou meester. En jy gaan nooit gelukkig wees, en nooit vol vrede wees, en nooit ervaar wat die Here wil hy moet ervaar. Kom naar die Vaderse huis toe, buig jou knieën voor die teken van hierdie familie, hierdie hemelse familie van die Vader, buig jou knieën voor hom. Ons gaan sien, die Here Jezus gaan aan, dis wat hy vir hulle leer, hy gaan aan om die onderwerp te verduidelik.
So dit gaan hier oor materiële behoeftes. Hy misken nie die materiële behoeftes nie. Glad nie. Dis nie wat ons sê nie. Hy sê die lewe gaan meer as oor jou materiële behoeftes. So jy kan nie dat jou lewe, die lewe in die sin waarin het gebruik word en die woord wat gebruik word, die lewe daardeur gedikteer word nie. So hy sê, moet nie aardsgebonde lewe nie. Lewe godsgebonde. Hy sê so, want hy sê, hy sorg vir sy skepping. So, hy misken dit nie. Hy sê waar jou en my prioriteit moet wees. En waar ons prioriteit is, gaan bepaal hoe ons gaan voel. Ok, so hy sê so, hy sorg vir sy skepping. Hy sê dit baie duidelik, hy sê vir ons daar, dat hy vir die voels van die hemel sorg, hy sê daar, dat hy sorg, dat groei en herstel plaasvind, hy sê, you can't add a cubit unto your stature, door te worry, en hy sê verder, die lelies van die veld, sorg hy voor, hy sê, sy vir julle sorg, vir jou en my sorg, hy sê, die gras van die veld, beklee hy, hy sê, hy sal jou beklee, dan vers 30, so ja, dis nie dat hy sê, misken dit en loop kaal rond en of wees honger en al die goed nie, glad nie, glad nie, glad nie, glad nie. Hy plaas die materialistische wereld net binnen in perspektief. Binnen in die rechte perspektief. En dit is jou en my, dit is waar die Achilleshiel van die lewe le, die lewe, waar die Achilleshiel le. En dit is dat ek die materialisme in die rechte perspektief plaas, sodat dit my nie beheer nie, en my vreugde en my blijdskap wegvat, sodat ek myself bevind in 'n ander huis woon nie. Ek weet nie, die woord sê, mens kan amen sê, ek weet nie of jy iets al gehoor het, wat miskien die waarheid is nie. Amen beteken, laat het so wees in my huis, laat het so wees. Die probleem is, hier in vers 28 tot 31, sê die woord, die probleem is, gelowiges leef soos heidene. Dis wat hy baie duidelik sê. Hy sê daar onder andere, jy kan die verse lees wat ek vir jy gesê het, as ons vers 32 lees, after all these things, do the Gentiles seek. For your heavenly Father knoweth that you have need of these things, but, maar, seek ye first the kingdom. So jy sê nie, dat hy dit misken, en die weet u en ek het die behoeftes nie, glad nie. Hy sê, hierdie kant, as ons hier kan skryf, hy sê, dit is die heidene, soek hierdie dinge. Heidene. Soek. Hierdie. Hierdie. Materiële. Of aardse behoeftes. Ek gaan nie skryf nommer 1. So Christene lewe of kan lewe of lewe, meeste van die tyd sien ek soos heidene. Want hulle lewe nie in die huis van die Vader nie. Hulle huis, hulle lewe meer, eindelijk is die vaders huis meer een lucies huis, of een vakantie gehuggie, waar hulle soms aandoen, maar hulle lewe, meeste van die tyd, in hulle eie huis, waar die vaders embleem glad nie is nie, waar die familie embleem van die kruisweg glad nie teenwoordig is nie, waar die mezuza, die skrift in die deurpos, glad nie van toepassing is nie, en waar die werke en die denke glad nie is waar hulle moet wees nie. So wat doe Gentiles seek? Gentiles seek material needs, utmost, dit beheer en bestuur hulle gedagtes, hulle emoties, hulle gevoel, hulle hele denke, word beset deur aardse materiële goed. Dankie vir al die amens. Waardeer die amens.
Okay. So, what do God's children seek? What does Jesus say must we seek? Okay. Hy sê, daai goed is belangrijk, maar het moet nie vooropgestel wees nie. Okay. Wat sê hy? Hy sê daarso, hy sê, vers 33, but seek ye, julle, first the kingdom of God and his righteousness and all these things. So hy misken nie hierdie goed nie. Al hierdie materiële goed, kos, kleren, huisvesting, geld, al die goed. Hy sê, all these things will be added unto you. So hy sê, die goed is nie belangrijk nie. Wat belangrijk is, is soek die koninkryk. Nou weer eens, as ons gaan kyk na die woord koninkryk, hy sê, gaan soek die koninkryk. Nou, ek hou altyd af van om hier twee panele papier hier te hê, want dan kan mense dit makkeliker volg. Maar kom, ek skryf nou maar hierdie kant. Dit hoort nou aan hierdie kant, wat ek nou gaan skryf, hoort by hierdie kant. Ok, verstaan nie, dit hoort in hierdie kolom wat ek nou gaan skryf. Ek gaan miskien net so teken, streep trek, dat jy dit kan onthou. Hier gaan ons skryf, kom ons teken net hier weer een huis, Father's house, en hier, kom ons sê nou maar eie huis, wat het ook al mag wees. So, die koninkryk, hy sê, soek eers die koninkryk. Koninkryk. Soek eers die koninkryk. Die koninkryk, die woord wat die Heer Jesus daar gebruik, is die woord malkoet. Nou, malkoet kan ons in Engels maar word op verskillende maniere gespel, maar ons gaan kyk na die Hebreeuwse woord, en dit word net op een manier gespel. Dank die Heer daarvoor, daar is nie verwarring in die koninkryk van die Heer nie. Wonderlik! Ek is opgewonde daarover. Right, hoe spel mys Malkoet in Hebreeuws? Jy praat spel nou met een M, een Mem, ne? Mem? Lamet? Excuse, ek sta nou voor u. Mem? Lamet? Kaf? Kaf? Wa? En dan die taf. Dit spel dan vir ons. Die koninkryk, die spesifieke woord, wat die Here hier van praat. So tot nou toe het ons nou glad nog geen opinies van my eie vir u gegee nie. Ek hou nie van my eie opinies nie. My eie opinies gaan u nie help nie, en my definitief nie help nie. Dat gaan ons sink. So ek gee nie vir u my interpretatie nie, ek vraag nie vir u wat dink u en wat dink ek nie, ons dink nie, ek wys vir u net waar daar staan. Dan moet u besluit maak, want is die woord van die Here self, wat u konfronteer, wat voor u staan. Ok, so ons kyk net wat die woord van die Here sê, en dan moet u besluit, wat u te doen staan vorentoe. Kom ons kyk, wat is die elemente, wat die koninkryk van God uitmaak, en u moet onthou, daar is een, nee, pluspunt tussen elkeen, so dis nie, afgesonder van die volgende consonant, afgesonder van die volgende consonant nie, is die consonante saam met hulle betekenisse wat vir ons die betekenis gee, van wat die koninkryk praat ons van. Right, die mem, soek eers die koninkryk, so wat moet die eerste soek? Daai woord mem, praat van die woord van die Here. En praat van die woord van die Here wat soos brood na ons toe kom, en soos een regter na ons toe kom, om ons houding, ons gesindheid, ons gedagtes te oordeel. Want het gaan daaroor, u en ek het nie in die koninkryk gelewe nie. Toe word ons wedergebore, in die koninkryk ingebore, nou moet ons sien, wat van die maniere hoe ons gewerk het, krom is. En daarvoor het is die woord nodig, of ons te wys, wat een manier van denken, en optrede, en gesprek, is krom. Pas nie in die koninkryk nie. Daarom is die koninkryk eerstens praat het van die woord, mem. Natuurlijk, as jy van mem praat, kan jy noodwendig, eindelijk nie die lamet losmaak daarvan, die volgende letter, lamet, want die lamet praat van die
die tutor se stok. Of die herder se staf. Hoe ons het ook al wil sê. Dit praat ook van een juk. So, dit help nie, ek lees die woord. En ek buig nie en sit nie my nek onder die woord in. Zodat ik samen die groot alef, die os, God zelf, zoals die woord het in die brief beschrijft, ik samen om mijn nek in die juk zit, zodat hij mij kan leren van hoe ik moet optreden binnen die koninkrijk. So die terechtwijzing, die onderrug, een herder, wanneer ik toelaat, dat die herder, wanneer die herder tussen sy skape loop, vra my, ek het saam by oupa baie tussen sy skape geloop, hy het baie skape gehad, het hulle so, daai het hulle sommer 'n kierie gekap wat so lyk, 'n lang kierie, lank is, hy so lang, so, dan vang hulle die skaap, sy been, daar, nee, hulle haak hom so, as hy na die skaap wil kyk, as die skaap siek lyk, as hy oulik lyk, oom, as hy daar staan met snotsiekte, waar die skaap of baie van die skaap het vandag snotsiekte, weet ek, som allemaal nie hier is nie. Ok, of ons het ander goed blootong, of die veearts kan ons nog vertel, wat ons as skape, baie keer kan dinge wat ons kan markeer, ons het tulpe geëet, ons is besig om half te dooi, of wat ook al, dan kom jy herder, in uw leven, loop jy herder tussen die skape, en dan kop vang jy die een skapie, en trek hem nader, en skaap het maar een dom uitdrukking op sy gezicht. Ek het nog nooit intelligente uitdrukking op een skaap sy gezicht gesien nie. En as ek na u en my kyk, dan sien ek ook nie intelligente uitdrukkings, behalwe, as ek sê die vader, dan sien ek bing, gaan die ligte aan. Ok, so, dan vat hy, wanneer ons praat van onderrug in die woord, soos vir ochend, is die idee dat die herder, u miskien aan die been hak, om vir jy te sê, hoor jy so, kom ek geef jy een bykie medicijne, jy is bykie oorlik, jy het een seer plek in jou poot, jy het verkeerde plek geloop, jy het verkeerde plek geëet, jy het bykie tulpe geëet, as jy aangaan, gaan jy doodgaan, jy is bezig om op te blaas, jy gaan versmoor, kom ek help vir jou, so, laat toe, dat die herder, jy met sy herderstaf, met lering, dis waar oor het gaan, met lering, naderhak, so dat hy kan onderzoek, dis wat hy wil doen, hy is een vader, hy is een boer, die volgende punt is dan, om verder te bestaan, waar hy bestaan, hierdie koninkryk bestaan uit terechtwijzing deur die woord, en u, wanneer u sê, u is in die koninkryk, moet u toelaat dat die woorde doen, right, dan die kaf, praat van humility worship, nee, dit praat van een houding in my binneste wat ek moet hê, houding van onderdanigheid, dit praat van, ek lees in een ander kommentaar, Hebreeuwse kommentaar, sien ek dat hierdie kaf praat onder andere, mense, moet ek myself so ver gaan al, wat wil ek nou gesê? Uit my kop uit gewaainig, ek wil dit nou net vir u bygebring het. Ok, so dit gaan oor die houding wat u en ek het, ja, dit praat, dit is wat ek wil gesê het, dit praat onder andere van, as jy na jy voete kyk, dan sien jy, die sool van die voete so buig, gebuig. Dit praat van, om met die bruidsvoet te hee. Jy palm, kyk jy so, sien jy hoe sy gebuig? My hand is gebuig. Dit was vir my en jou om ons te herinner, hoor jy so? Jy moet, soos die bruid van Christus wandel, waar jy jou voete ook al sit, moet jy doen in nederigheid, in geboondheid, wat jy omherken. As jy na jou voetspoor kyk, moet jy sê, oh, ek moet onthou, ek sien daar buiging in my voet, in my voetspoor, ek moet my spore loop voor die Here, ek moet my houding binnen my hart met een van worship wees. Daarom is mense vir my sê, hoekom worship ons nie? Eerstens, ons het die muzikante nie, maar lyk my jy verstaan die woord worship verkeerd. Worship, een van die methodes om te worship, is sang en muziek. Het is net een. En jy kan sang en muziek hee, en nog steeds nie worship nie, want het hang af van die toestand van jou hart. Is jou hart in worship?
recht deur die dag. So dit is wat vandaan praat, dan praat ons van om in die koninkryk te wandel. Dan die volgende is die wil. Die wil, wanneer ek, toelaat het, dat ik die woord, myself blootstel in die woord, wanneer toelaat het die woord my disciplineer, dat ek in gewoonheid van hom wandel, dan wrachtig is jy soos een tentpen wat in die grond vastslaan, ja, want jy vast. Jy staan vast, jy is een pilaar in die koninkryk van God. En om af te sluit, bestaan die koninkryk uit die kruisweg. Nie uit iets anders. Nie die sielkundige triks wat hulle inbring, om die evangelie oor te dra nie. En sê, die kruisweg is een negatieve ding. Die mense beleef genoeg negativiteit in die samenleving. Weet jy wat die kruisweg is? Glad nie een morbide, glad nie een negatieve symbool nie, is een symbool van leven en blijdskap. Door al die eeuwe, selfs in die katakombes, toe die christene vervolg was, weet jy wat was die teken van hoop, wat jy vind nou nog vandag, jy kan gaan kyk, is die kruis, want hulle die kruis recht verstaan. Die kruis was nie een teken van morbiditeit, en van finaliteit, en van die dood, en van depressie nie. Die kruis is een teken van opstanding, van blijdskap, van jou wil neerle, en Godse wil te soek in jou leven. So dit is die teken van die kruis, nie die ander goed nie. Want humanisme word in die kerk ingebring, in sogenaamde sielkunde. Ek praat met u oor ware sielkunde, wat werk. Goed, so in vers 32 en 33, stel die Heer Jesus aardsgebondenheid op teenoor godsgebondenheid. Kom ek lees weer vir u, but seek ye, for all, vers 32, for all these things, al hierdie goed, hierdie goed om materieel te oorleef, om financieel te oorleef en als, do the Gentiles seek, for your heavenly Father knoweth that ye have need of all these things. Hy sê, hy weet jy daai goed nodig. Dit is aardsgebondenheid. Teenoor, but seek ye. Sê nie, hy sê dan 32, Gentiles seek. Heidene, dan sê, 33, maar die kinders van die Here, seek ye first. So hy sê, wat soek die kinders van God? Hulle soek eers die koninkryk, en hy woord first, of eers, is die woord alef. En alef word so geskryf in die Hebreeuwse Bybelse taal, word alef so geskryf met een wa, met een jood, met een jood. En die numerische waarde daarvan is 26. Wat die numerische waarde is van jood, hy, wa, hy. Met ander woorde, is God. Soos hy sê, soek eers. Daai eers is alef. Praat van God. Wat moet jy en ek eers doen? Wanneer jy materiële behoeftes en aardse sekuriteit nodig het, soek God. Soek God en bly by God. Sit om eerste. Eerste. Bly in hy medium, soos die vis wat ek net vir u verduidelik het. Een vis kan net oorleef in water. Die vis van môre, as hy nog een minuut buiten was, het hy nie oorleef nie. Baie christene lê buiten kan die water. In elk geval, deesdae word die water so vlak aangebied. Die water is nie eens 2 centimeter diep nie. En die christene word babers. Want er is gewoond om modderwater en vuilwater te drink. Christene weet nie meer wat is skoon, helder, diep water, die evangelie van die woord nie, Kom baber Christene, net soke lang baarde. En jy weet, jy kan self kies om in die vlak water te swem. Ek bied vir jy vanoggend bietjie dieper water aan. Wil jy in die vry rondwei soos een skaap, in die vlak waterkies, jy weet, die baber kan daar oorleef. Right. Nou, hoe moet ons soek? As ons sê, soek die koninkryk van die Here. Soek die Here. Dit beteken die Here binnen in die omstandigheid, waar daar materiële behoeftes is, waar daar financiële behoeftes is, waar daar sekere aardse behoeftes is. Die Here is nie daar, waai sy arms in sy hande en staan met die vlag, om die aandacht te kry, nie, glad nie so nie. Daarom sê hy soek.
Soek impliseer dat hij versteek is. Daar waar die behoefte is. Hij is versteek. Die Jode sê baie keer dat die Here staan in die skaduwee. Die beproeving en die nood en die behoefte is daar en hij staan in die skaduwee. En hy kyk. Hoe gaan, watter huis gaan die kind van my kies? Kom my kind na sy vaders huis toe? Of neuk hy alweer oor na die bure toe? Met wie gaan hy slaap vanavond? Nou dat hy donker te ervaar, waar gaan hy slaap? Gaan hy weer in een vreemde huis vanavond slaap? Gaan ek waar die vader is, by die kers en by die lamp reg op sit en wacht vir die kind? Dalk klop die kind in die huis sy deur vanavond. Je weet, as die kinders gehad het al wat uitgaan, soos ons nou gehad het al, kinders wat uitgaan in die aand, hulle in jou huis is, en hulle gaan die aand uit. En hulle het hulle eie kar. Of hulle gaan uitsam met iemand wat een motor het. Dan sê, jy weet wat het is. Jy lê in die bed, maar jy slaap nie. Jy sit in die sitkamer, en jy hou jezelf maar bezig, want jy wil, jy bid dat die kind sal terugkom naar die huis. Want die vader, wat de rechte vader is, sy hart hunker, dat die kind sal terugkom. As jy donker te ervaar, ga slaap jy in een vreemde huis? Of waar slaap jy? Of slaap jy som in die stal? Die vader sit en wacht. By die kandelaar sit hy en wacht. Hy wil die klop in die deur hoor. Want hy gaan hardloop. As die klop dringend genoeg is, gaan hy hardloop. Hoe moet ons soek? Matteus 7, sê die Heere Jesus, 7 vers 7 tot 11, hy weet die Heere verklaar, die voorverklaar homself. Ons is tot nou toe, het ek nog nie een van u, van my eie gedachte vir u gedeel, of my eie opinie met u gedeel nie. Ek is bang vir my eie opinies. Vers 7 tot en met vers 11, sê die Heere, ask, so nou het gesê, soek die koninkryk. Nou sê hy vir ons precies hoe. Hy sê, ask and it shall be given to you. Seek, nee, soek. Dieselfde woord is wat hy gesê het, soek die koninkryk. Ask, sê hy, seek and you shall find. Knock and it shall be opened unto you. For everyone that asketh, receiveth. He that seeketh, findeth. To him that knocketh, it shall be opened. Or what man is there of you, whom if his son ask bread, will he give him a stone? Or if he ask fish, a fish, will he give him a serpent? Oké, okay. Wat sê hy? Hy sê, ask. Onthou, ask. Kan ek vir jy so iets gee, omdat jy makkeliker onthou? Ask bestaan uit. Ask bestaan uit. Seek bestaan uit. Knock. Sien jy dit? Sien jy wat ek probeer sê? Die Christen het nog altyd met sy goed gewerk. Weet nie, ek vergeet altyd wat hulle dit noem. Akronym. Dit is reg, ja. Ek is te bang om die woord uit te spreek. Weet nie of ek om reg uitspreek. Akronym. Right. Nou, so, ask, seek and knock. Spells ask. You want to know how to ask, how to seek, how to knock. Goed. Nou, so, die bedoeling, hy sê so, seek ye first the kingdom. So die implikatie as hy sê, soek die koninkryk eerste. Het wie nou gesê, die woord eerste, nee. Die heef hier gesê, die woord eerste. Betekent soek om met bedoeling. Jy moet bedoel om te vind, as jy begin soek. Ek bedoel, as ek gewoonlik iets in die huis vraag, kie, waar is hierdie in hierdie ding? Dan sê sy, kyk daar, dan maak jy die kasse deur oop, en kyk jy die soveelste rak, en kyk jy onder die goed, dan sê jy het kry. En kan ek die ander mans vraag, wat gebeur gewoonlik? Nee, ek kry dit nie. Die bedoeling is nie altyd om het te kry nie.
Jy gaan soek dit en dan, ach, dan krijg je dit niet. Want, als ik haar roep, dan krijg ze dit. Want haar bedoeling is, sy wil het nou krijgen, want sy wil nou vir my wees, dit is daar so. En gewoonlik staan die ding, recht voor jou. Oké. Okay. So, as ek sê met bedoeling, beteken ek mans, dis nie hoe jy ding, as jy ding soek en die vrou maar roep en dan gryp die ding, die vrou die ding hier recht voor jou en voor my weg nie. Want was het toen nou daar? So, soek. Hoe moet ek sy heerskappy soek? Want die woord, wanneer hy sê, ek het nie vir jy genoem dan nie, net dan nie, hy het gesê, soek eerst die koninkryk en sy gerechtigheid. Nee, die twee goed. Soek sy koninkryk en sy gerechtigheid. Die woord gerechtigheid beteken, in Hebreeuws beteken het, die heerskappy van God. Soek die heerskappy van God in jou materiële behoefte en in jou aardse behoefte, soek die koninkryk van God. Soek die heerskappy van God, dat hy sal heers oor jou leven, zodat jy nie en ek nie met kwelling en met bekommernis eindig nie. Goed, so die woord soek impliseer dat iets, dat hy versteek is. Dit impliseer dat hy weggesteek is. Dat jy die Here nie somme in jou omstandighede gaan sien, somme net so nie. Jy gaan hom nie sien nie. Jy moet ons soek. Jy moet sy heerskappy soek in die midde daarvan, want dit lyk ooglopend buiten beheer. En het lyk asof jy een plannetje of twee moet maak, want het lyk vir my asof die Here nie planne het hierso nie. Asof hy nie in beheer is nie. Soek, want is weggesteek of verberg of verborge. Het is nie voor die hand liggend dat hy in beheer is in die situasie waarin jy is nie. Nie voor die hand liggend nie. Soek beteken nie dat jy automatisch om gaan kry nie. As jy nie recht soek nie. So, soek beteken, soek totdat jy om in sy soevereiniteit in die midde van jou behoefte of jou situasie sien en vind. Dis wat hy woord soek beteken. Ek het sommer hier in die middel nou begin, by soek, wat aansluit by ons skrifgedeelte in Matteus 6. So, soek om totdat jy om as soeverein sien. Hoeveel keer praat ons met Christen en dan sê dat ek kan net nie die Here een sien nie. Ek kan nie die Here een sien nie. Ek kan nie namens jou die Here in die situasie vir jou sien nie. Dit is onmoontlik. Ek kan nie namens jou die Here dan sien nie. Jy moet by die Here uitkom en met bedoeling soek. Soek impliseer, hy is nie voor opgestel en voor die hand liggend teenwoordig nie. Jy moet om soek. Wat gaan oor sy heerskappy soek? Eerst die koninkryk van God en sy gerechtigheid. Daai goed wat ons soek sê. Kolossense 3 vers 1 en 2, kom ons blaai soen toe. Sê saam met my gaan asseblief, Kolossense 3. Kolossense 3 vers 1 en 2 is hier daar so. Kolossense 3 vers 1 en 2 Finally my brethren, excuse, ek is nou by Filippense. Kolossense 3 vers 1 en 2 If ye then be risen with Christ, seek, so hy selfe woord soek, those things which are above. Soek dit wat bo is. Above. Where Christ sitteth on the right hand of God. So hy sê soek. Soek totdat jy Christus op die troon sien. Sien jy dit? Set your affections on things above. Al jou emoties. Al jou benauwdhede. Al jou bekommernis. Al jou worries. Sê, sit het daar bo neer. Not on things on the earth. Sê nie, not on things on the earth. Sê nie, weer, hy sê nie aardsgebonde nie. Moenie aardsgebonde lewe nie.
Moenie aardsgebonde praat nie. Jy het 'n hemelse Vader, moenie aardsgebonde praat nie. Die woord above beteken, in die Grieks beteken die woord above. Seek those things that are above. Hy sê, from the beginning. In die Grieks sê hy, die dinge wat van die begin af is. Wie is van die begin af? God is van die begin af. In die begin, God. Dis die Genesis. Dit beteken ook die above, beteken from the first. First is alef, vir jy dan verduidelik. The very first, is ook aan het beskrywing. Goed, met ander woorde, die vervulling van behoeftes, wat dan die lewe definieer, nee, ons het gesê, wat is die lewe? Waaroor gaan die lewe, soos die Here gesê het? Die lewe. En as ons sien, gaan nie oor die aardse goed nie. Hier sê hy ook, in Kolossense, dit gaan nie oor die aardse goed nie, hy sê dit gaan oor die above goed. Vestig jou aandag oor die above goed, hy wat in beheer is, hy wat op die troon sit, sy heerskappy, dit is die geregtigheid, soek sy koninkryk en sy geregtigheid, Matteus 6:33 beteken, sy heerskappy. Goed, ter afsluiting wil ek net vir jou klomp dinge sê, nog oor soek. In die Engels beteken, of liever nie in Engels nie, in oorspronklike taal beteken soek, that it was lost. Want hoekom sê jy dit soek? U weet, dat die boedel van die Vader behoort aan u. Die erfenis het nog altyd aan u behoort. Maar ons het verloor deur sonde. En u moet die boedel terug herwin, terugkry. En die boedel is gekoppel aan die Vader. Dis jou erfenis. So daarom sê hy, soek, want as dit behoort aan jou, jy moet het vind. Want toe jy vir Christus Jesus gekies het, die saam moet om een erfenis gekry. Soek om. That implies desire. En in Hebreeus beteken hy woord soek. To intently look for something until the object of the search be found. Nee, dit is die Hebreeus. Weer vir u sê. Die Hebreeus van die woord soek. Soek eerst die koninkryk beteken. To intently look for something until the object of the search be found. En hierdie is een skrifgedeelte, ek het die Amplified Bijbel saamgebring. Hierdie, van my universiteitsdag, het die Here vir my, ek weet nie hoe, ek kan nie onthou wat een geleentheid in hierdie skrifgedeelte gegee. En dit het vir my baie beteken. Ek gaan Hosea 6 vir u lees. Deel, pas versies, drie versies die Hosea 6 uit. As hy soon toe wil blaai. Hosea, Hosea. Hosea 6. Gaan onder andere oor soek. Nou as jy die boek van Hosea lees, dan sal jy sien. Why, op die oppervlakte beskou, Christene baie keer sê, bad things happen to good people. Why bad things happen to Christians? Dis omdat jy vader het. En die vader, soos ek vir jy gesê het, die vader het een herderstok, waarmee jy nader hark, nader gryp, as dit moet. En dis dan wanneer jy tjank, en wanneer jy boude brand. En dis dan wanneer jy knop op jou kop kry, want jy wil die hele tyd weg, neuk van die groep af. Van die trop af. Jy wil heel tyd draad kryp. En die herder wil jou terugkry en terugbring. Hier sê ons, ek lees vir jy die Amplified Bible. Come, let us return to the Lord. For he has torn us, so that he may heal us. So sê, kom ons gaan terug na die Here toe. En ek wil vir jy vraag, in jy gedagtes, want ek weet, jy gedagtes is myne. Al jy gedagtes is nie altyd in die vaders huis, die partij klim by die venster uit, en hardloop na ander plekke toe. En hy sê, kom ons, let us return, so dat hier my heel is. He has stricken us,
so that he may bind us up. Because he struck us because he loves us. After 2 days he will revive us, quicken us, give us life. On the third day he will raise us up that we may live before him. Now live. Ons het gesien wat is het, to live, to live. Vers 3, specifiek dan vers 3. Yes, let us know, recognize, be acquainted with and understand him. Let us be zealous to know the Lord, to appreciate, to give heed and to cherish him. His going forth is prepared and certain as the dawn, and he will come to us as the heavy rain, as the latter rain that waters the earth. So wat sê die Living Bible van alle Bijbels, sê dit my baie mooi, by vers 3. Dan vers 3 sê, oh, that we might know the Lord. Let us press on to know him. And he will respond to us as surely as the coming of dawn or the rain of the early spring. So ek wil vir u sê, en ek wil u aanmoedig, dat u die Here sal ken. Binnen hierdie aardse bestel, met al sy worries en sy kwellinge en goed, moenie toelaat dat die worry en kwel oor materiële goed nie. Die Vader sê, daai goed moet in die regte orde wees. Soek eers die Koninkryk. Die fokus moet die Koninkryk van God bly. So hy sê so, klop, as ons sê maar net, as ek net vir een of twee opmerkings kan sê, oor klop, klop, u weet, ek het op een stadium probeer verteenwoordiger wees van versekering, na ek en die getrouwd was. En na my kursus moes ek daai tyd, al ek was praat van 35 jaar terug, die van deur tot deur geloop en geklop aan die deure. Vat een voonstelblok en jy klop aan die deure en as iemand die deur oopmaak, moet jy nou, en het jy nou tricks hoe jy nou jou voet in die deur kry om op die ouwe in die sitkamer te kan kom, om dan jou bezigheids praatjie aan die gang te kry om te kyk of die mense iets by jou wil koop nie. Nou my klop was nie baie desperaat nie. As jy aan by die huis kon, dan moet ek nou vir jou sê, nee wat, nou ek het nie baie mense gekry om te praat, my klop was maar baie, is nie baie oortuigend nie. Maar die klop wat die woord hier gebruik, beteken rap, te rap. Jy weet hoe jy rap die jong mense een lied, rap hom. Nee, rap is nie een wals nie. Rap is ook nie eens een tango nie. Rap is so, heeltyd, jy kan amper nie hoor wat gesê word nie. Rap is so. Is dringend, aanhoudend, sonder stop. Hy sê, dis hoe ek moet soek. Want jy kom by jou deur as jy soek. En daai woord, knock beteken uithou vermoë, preserverings. Dit beteken ook earnestness. Dit beteken ernstig en ywer. En ek gaan nie nou saam met u soen toe nie, maar u kan gaan kyk in Hooglied, in Song of Solomon, chapter 5, verse 2, Hooglied, hoofstuk 5, vers 2, sien ons daar, dat die bruidegom, die bruid, luister en sy sê, hy klop met sy stem, aan jou hart, gaan lees daar, hy sê, hy klop met sy stem, maar u weet, mens kan gewoonlik onderskei, deur na iemand sy stem te luister, of een persoon in nood is, en of hy nie in nood is. As jy selfoon lei, en jy hoor oor die stem met iemand wat rustig, aan iets aan jy wil verkoop, dan is dit een. Maar as jy selfoon lei, en jy tel op en jy hoor oor die selfoon, help! Luister gauw, ek wil gauw vir jou iets sê, gauw, jy moet asseblief aandag gee, ek is in die moeilikheid, luister hierna.
dan ga je kennis nemen. Dit is hoe hierdie knock is. Dit is hoe die klop is. Die klop is to press severely, beteken het. To rap. Dit beteken to beat, nee, om te hammer. Die deur hammer. Deesdae kom die mense nie by die deur nie, want daar is dik mure en sekuriteitshekke en groot honde en masjiengewere en ek weet nie wat als voor die by die deur kom. Maar in die ou tyd, as iemand in jou deurknop ping, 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 dan is jy nie haastig na die deur toe. Maar as het klink asof iemand die deur afslaan, dringend is, gewoon ek hardloop ook in die gang af tot by die deur, om uit te vind, wat gaat hier aan? Hoeveel keer het ons nie al gesê vir mekaar daai in daai tyd, en mense, daai slaat aan by die deur af. En jy het jou bene afgehardloop om by die deur te kom. Dis hoe ons moet soek, sy soevereiniteit soek, in jou situasie, wanneer jy een behoefte het van aardse aard, zodat jy by hom kan uitkom en hom kan vind in die midde daarvan. Daai woord ask, word so geskryf in antieke Hebreeus, die woord ask, nee, word so gespel, die woord ask, word gespel met een shin, Shin, moet een alef, en met een lamet. En dit sê vir ons duidelijk, wat is die elemente van vra? Vra. Shin beteken, ek gaan alleenlik, en want dit is altyd een dispuutpunt by die christene, en die ding word uit perspektief gepreek, dat jy kan vraag wat jy lus het. Ja, as jy die woord vraag, gaan kyk terug, gaan na die woord vraag terug. Vraag praat onder andere, die vraag moet rondom eerstens Godse soevereiniteit ter sprake wees. God is soeverein, hy is God, hy is alef, hy is in beheer. Onthou dit wanneer jy vraag. Dit is belangrijk, dat hy is God. Hy is die soevereine een, nie jy nie. Hy is die soevereine een. En dit, wat die shin van praat beteken, jy byt van die woord van die Here af, en jy mediteer, en jy kou dit, en omdat jy dit doen, daarom weet jy wat om te vraag. Daarom weet jy wanneer iets buiten orde is, of buiten seisoen is, en daarmee saamgaan, die saam met die vraag gaan, dat jy onder die herderse staf vraag. Met ander woorde, die vraag, omdat jy toelaat dat jy tereggewys word en gerig en gelei word, soos een skaap, deur die waarheid, gerig en gelei word. En jy ook in die juk is van alef. Dan begin jy graag ordentlik vraag. Right, so, die vraag vandag is, as dit aand is, met ander woorde, as jy besorgd is, en worry, en kwel, en depressief is, en woede het, en ongeloof het, en waar oornag jy? In wie se huis kies jy om te slaap? As jy sê, jy slaap in die vaders huis, dan beteken dat jy in die deurpos van hierdie huis is die mezuza. Dit beteken dat jou vingers is bekleed met die woord, en beteken jou voorkop is gevul met die woord. Ok, dit beteken dat jy die medium waarin jy beweeg en lewe, is die lewende woord van die lewende woord, en jou lippe, en jou gesprek, en jou hart, praat daarvan, en dis waarop jy mediteer en bepeins. En hier is jy, jy kan die twee meesters dien nie. Dis onmoontlik. Ons moet of lees godsgebonde, of aardgebonde. Hierdie is soos die heidene lewe. Sê jy, jy is een christen?
Ja. Hou op om zoals heiden te leven. En dit geldt voor ons allemaal. Want in baie opzichte afhangende van wat zijn behoefte dit is. Of het een materiële of emotionele of een geestelijke behoefte is. Omdat die Heere sê, dier te worry, kan je niet eerst 1 L bij jou lengte voegen. Of 1 L bij jou geestelijke statuur voegen. Want baie mense worry oor hulle geestelike groei. Ja, dat is die rechte ding oor te worry. Maar moet nie vasthak by die geestelike groei nie. Kom by hom uit, wat die meester is van die huis. Ok, kom ons bid saam. Heer Jesus, ons sê vir u dankie. Dankie dat u ons leer, en dat u ons onderrig, en dat u die Vader is, wat met uw herdersstok, uw herdersstaf. Psalm 23 sê, uw stok en uw staf, die bewaar my. Die staf van die herder om ons nader te brengen, en die stok om ons te beschermen, en die wolven, en die jakkels, en die slangen, en die pofaders, van ons al weg te hou. Die stok en die staf, die vertroos ons. En ons wil voor u staan en blaar en sê, Vader, ons wil in u huis woon. Ons wil die huis nie net soos een losieshuis of een herberg of een gehuggie soms aandoen by nie. En ander in die nachte aan ander plekke slaap, vreemde plekke. Spelonke, huise, stalle, by ander meesters gaan slaap nie. Ons wil in die Vader se huis slaap. Help ons asseblief, Here. In Jesus' naam.